Goeiemôre, Dok Matt wat praat. My gedagtes het so 'n bietjie teruggegaan na my weermag daartoe en een ding wat baie sterk uitgestaan het, toe ons nou nog op posdiens was wat aktief was, het ons briefies gekry waar ons op die grens gesit het of in die basis waar ons besig was ons militêre opleiding, dan is daar 'n posberade gewees. Dan het almal kom sit en dan het die offisier of die onderoffisier, ja, daar's dan nou 'n posstukkie vir jou was 'n briefie, dan het hy uitgeroep, so en so, en dan kom haal jy nou jou brief, dan weet jy nie geweet wat in hierdie brief staan nie. Party ons was gelukkig, hulle het 'n pakkie gekry met beskuit en koekies en biltong en sulke goeders, en dan wil almal net deel met hulle, maar jy het nooit geweet wat is in jou posstuk nie. Jy het nooit geweet wat staan in hierdie brief geskryf nie. Is dit 'n briefie van 'n afsêbrief van jou nooi wat by die huis is? Is dit 'n brief van jou ouers wat jou bemoedig? Of is dit net jou girl wat sê, Jesus, ek verlang na jou, ek mis jou geweldig baie. So die onsekerheid was maar altyd daar, wat is in hierdie brief? Maar daar is geskrywe, die boeke gaan oopgemaak word bo in die hemel en die rol gaan afgelees word, en ek kan u verseker, my naam staan in daai boek geskryf, in die boek van die lewe, en my naam is op die rol, en my naam gaan afgelees word. Ek het nie onsekerheid daaroor nie. Soos hierdie posstukke wat ek onsekerheid oor gehad het, nie geweet het wat daarin staan nie, het ek die sekerheid, as Jesus my naam roep, dan gaan ek binne, dan gaan ek die koning van alle konings tegemoet, en dan gaan ek saam met my heiland wees. My naam is geskryf in die boek van die lewe, en ek twyfel hoegenaamd geensins daaroor nie, en ek dank hom dat ek weet my naam is geskrywe waar dit moet wees. Herlewingsgroete.